My naam is Mani Elof. Ek is 'n erfboer op Soek Mekaar. Ek boer vir die besigheid Agrivet. Ek het so, dink in 2008 het ek plaas toe gekom, begin by die boerdery. Dis eintlik 'n familieboerdery wat al, hy oupa Grootjie het in 1916 al van die grond gehad en die familieboerdery het gegroei. Ons boerdery bestaan hoofsaaklik uit avos uit. Ons het in die beginjare verskillende gewasse getoets en probeer en gesien dat avos baie goed werk. En ek dink dis waar BioBricks inkom, die biologiese bestuur in die grond, grondgesondheid. So ons het geleer as jy op 'n vroeë ouderdom kan begin en jy kan jou grond goed en reg bestuur, gesond hou, jou boom se gesondheid so goed as moontlik hou, dan kan daai boom vir jou baie langer sorg. Waar dit in die verlede 'n 20 jaar of 'n 30 jaar periode was, kan 'n ou dit nou druk na 40, 50, 60 jaar toe. So daar kom BioBricks, werk ons hand aan hand en ek en Rudy werk al jare saam om daai stresbestuur so optimaal as moontlik te kry, daai boom die beste kans te gee om deur die winter te kom, om 'n blom op te sit en goeie produksie te gee vir die jaar wat voor lê. 'n BioBricks het 'n groot reeks kalsiumprodukte wat ons gebruik, wat ons kan neersit, wat baie help met dit. Help in daai maande wat jy hoë reënval kry. Jy kry nie daai grondkompaksie nie en die nutriënte in die grond is nog steeds beskikbaar. Ek dink daarso het BioBricks vir ons 'n groot verskil gemaak. Ja, ek dink altyd vir my is dit die ou waarmee jy saamwerk, hy moet 'n visie met jou deel en hy moet ook aan die toekoms dink. Dis nie 'n korttermyn ding nie. En daai ou moet jou sukses en jou boerdery se winsgewendheid moet vir hom net so belangrik wees as wat dit vir jou is. En ek dink dis waar Rudy vir my 'n uitstekende voorbeeld is. Ek sou BioBricks definitief aanbeveel vir ander boere. My rede vir dit is, ek dink deur die biologiese bestuur so optimaal as moontlik te doen, deur jou grondgesondheid te bestuur en jou boom te help om so gesond as moontlik te wees, kan jy net jou tydperk wat daai boom vir jou winsgewend en produktief gaan wees, net soveel meer verleng. Maar ek dink as jy kan leer om met die gemeenskap saam te werk, as jy kan leer om die uitdagings wat daar is aan te vat en dit te bestuur so goed as wat jy kan, dan kan ek nie sien hoekom jy nie kan aanhou boer nie. Ek dink nie jy kan meer boer soos wat jou oupa geboer het 100 jaar terug nie, maar ek dink daar's definitief 'n toekoms vir dit en dis 'n bedryf wat vir altyd belangrik sal wees.